Hartlike goeiemôre, dierbares. Ek wil elke ouderling, elke diaken, elke broer en suster vanoggend begroet in daardie geseënde, aloorwinnende naam van Jesus Christus. Vertrou, die Here het ons deurgedra, sy hand was oor ons. Vader, ons gee aan U alle lof, alle eer, alle prys, Here, want U het ons deurgedra. Here, die woord verklaar, dis die dag wat U gemaak het. Halleluja. En ons moet daarin juig, ons moet bly wees. Here, terwyl ons vandag hemelvaart, Here, opnuut weer vier, my God, wil ek vir U dankie sê, Here, dat U opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God. Here, waar U vir ons intree, my God, as middelaar. Ek wil vanoggend bid, laat U die woord, Here, vanmôre sal seën, as ek dit bid in Jesus naam. Amen. Ek wil vanoggend praat oor die tema, hoe belangrik is Jesus se hemelvaart? Prys die naam van die Here. Handelinge 1 vers 11 sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle af opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien opvaar het. Halleluja. Dis die inleidingsskrif. Ek gaan oor 'n paar gedagtes vanoggend praat. Prys die naam van die Here. Die voordeligheid, halleluja, vir die kinders van die Here dat Jesus moes opvaar. Die voordeligheid, halleluja, vir die kinders van die Here. Hoor wat sê Johannes 16 vanaf vers 7. Hy sê, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Halleluja, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster na julle nie kan kom nie. Prys die naam van die Here. So sy hemelvaart was totaal belangrik. Hier sê die woord, as hy nie weggaan nie, halleluja, as hy nie opgeneem word in die hemel nie, prys die naam van die Here, kan die trooster, naamlik die Heilige Gees, nie kom nie. Halleluja. Want dis die Heilige Gees, halleluja, wat ons oortuig van sonde. Dis die Heilige Gees wat ons oortuig van geregtigheid. Dis die Heilige Gees wat ons moet ons, halleluja, oortuig, prys die naam van die Here, oor die oordeel wat daar is, halleluja. Dis die Heilige Gees wat ek en u, halleluja, moes lei. En dis die rede waarom Jesus moes opvaar na die hemel. Die tweede gedagte is, halleluja, die belofte van krag. Prys die naam van die Here. Halleluja, Handelinge 1:4, halleluja, sê, en toe hy nog, prys die naam van die Here, saam was, het hy hulle bevel gegee om na Jerusalem te gaan, maar nie weg van Jerusalem te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader. Halleluja. Daardie belofte was die doping, prys die naam van die Here, met die Heilige Gees. Halleluja. Daardie halleluja belofte was die vervulling met krag, prys die naam van die Here. Halleluja, om 'n getuie te wees in hierdie wêreld, om sy woord te verkondig. Prys die naam van die Here. So dit is hoekom dit so belangrik was. Verskoning, dierbares. Halleluja, dit gaan oor die belofte van krag. As ons net gaan kyk, halleluja, toe die belofte, prys die naam van die Here, oor Petrus gekom het, halleluja, staan hy onverskrokke, halleluja, en hy getuig, halleluja, van Jesus, prys die naam van die Here, wat vir ons gesterf het op Golgotha, halleluja, waar hy in die begin bang was, om 'n getuie, halleluja, te wees vir Jesus, terwyl hulle hom gevra het, halleluja, as jy nie een van hulle nie, halleluja, die belofte van krag. Dit maak ons onverskrokke, halleluja. Dit maak dat ons die naam van die Here bely. Halleluja. Is dit nie goed dat Jesus opgeneem was in die hemel? Die prys die naam van die Here. Halleluja. Die derde gedagte wat ek wil praat, prys die naam van die Here, is om die werking van die drie eenheid, halleluja, van God te bevestig. Oh, halleluja. Hierdie gedeelte was vir my so fantasties, terwyl die Here met my praat, want dis die laaste link in die Godheid, halleluja, want halleluja, die werking, halleluja, die Gees het, halleluja, van die begin af beweeg, halleluja, deur God die Vader, van die begin van die skepping af, was die Gees op die aarde, halleluja, hy het beweeg met sy teenwoordigheid, halleluja, in 'n vuurkolom, halleluja, in 'n wolkkolom het hierdie God beweeg, prys die naam van die Here, deur sy teenwoordig. Die tweede, halleluja, halleluja, been van die drie-enige God is God die Seun, halleluja. Hy was gebore, geskep deur die Heilige Gees, halleluja. Hy het sy aardse sending voltooi, halleluja. Hy het wonderwerke gedoen, prys die naam van die Here. Dooies het opgestaan, siekes het, halleluja, halleluja, genesing ontvang, prys die naam van die Here, halleluja. En hy het op die heuwel van Golgotha, prys die naam van die Here, die Seun, halleluja, gaan sterf vir ek en u se sondes. Die derde, halleluja, is God die Heilige Gees, die laaste deel, halleluja, wat in plek moes kom vir ek en u. En dis waarom hy moes opvaar. Die woord sê, halleluja, as ek nie opgeneem word nie, as ek nie opvaar nie, kan die trooster nie kom nie. Halleluja, hierdie dag is 'n viering wat ons kan vier, prys die naam van die Here, in hy verwagting dat Jesus, halleluja, opgevaar het na die hemel. En die woord verklaar, Galileese manne, soos julle hom hier sien, halleluja, opvaar sal hy weer kom, prys die naam van die Here. Wat 'n wonderlike voorreg om vanmôre, halleluja, te kan ervaar, halleluja, dat Jesus is opgeneem in die hemel, halleluja, vir 'n belangrike doel, prys die naam van die Here. Die Heilige Gees moes kom, halleluja. Die laaste gedagte vanmôre, halleluja, is die voorbereiding van ons plekke, prys die naam van die Here. O, dankie Here, ek aanbid U. Johannes 14 vers 3 sê, en as ek gegaan het en vir julle plek berei het, halleluja, kom ek weer terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. Halleluja, nog 'n belangrike doel, man. Here, ek prys U, ek aanbid U, halleluja, dat U opgevaar het. Hy het nie net gegaan nie, hy het ons 'n plek voorberei, halleluja, wat ek en U moes gaan inneem, volgens Johannes 14:3. Halleluja, Jesus het nie net gegaan om 'n plek in te neem, hy het gegaan om plekke gereed te kry. Dis hoekom hy moet opvaar, prys die naam van die Here. Halleluja, waar ons deur Satan aangekla het. Hy het nie net opgevaar net om die plek gereed te kry nie, maar hy was daar om op te tree as 'n bemiddelaar. Wanneer Satan ons aankla by God, halleluja, dan staan hy in, halleluja, want hy is die middelaar wat sê, halleluja, my bloed, halleluja, het hulle sondes, halleluja, vrygemaak. Prys die naam van die Here. Here, ek aanbid U vanmôre, halleluja, vir plekke wat U vir ons voorberei het, Here. Here, vir plekke wat U vir ons uitgesit het, Here. Maar ook die feit dat U instaan wanneer die vyand ons aankla. Halleluja, wanneer U ons beskuldig, Here, dan lewer U vryspraak, Here, Vanmôre loof my siel, my siel aanbid U, Here. Ek bid dat U woord ons harte sal bereik, Here. Ons sal transformeer in die naam van Jesus, Here. Halleluja, dat ons sal besef hoe belangrik is om ons plek te kan inneem, moet ons heiligmaking nastrewe, moet ons naby U, halleluja, lewe, Here. Ek bid U seën U woord, Here. U raak ons vanmôre aan, Here. U heilig my vanmôre. Paulus sê dag vir dag word ek vernuwe, Here. Ek bid skep vir ons 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste 'n vaste gees in Jesus naam. Amen. 'n Geseënde dag.